Goeiedag. Ek vertrou dat dit met jou en met jou mense goed gaan en dat julle gesond is. Baie welkom by hierdie virtuele erediens. Ek weet daar is ook mense wat nie lidmate is van Grootbraak gemeente nie, wat ook op een of ander manier hierna kyk en luister. So baie welkom vir almal van u. Nou my gebed is dat die Here se teenwoordigheid vanoggend deur ons ervaar sal word deur die verkondiging van die woord uit die Bybel en natuurlik ook deur sy teenwoordigheid, deur sy Heilige Gees. So ek wil bid dat u daardeur versterk sal word vandag, dat u bemoedig sal word en dat u geïnspireer sal word. So ek wil 'n paar oomblikke gee waar ons kan stil raak en ons daarop kan instel om na die Here se stem te luister. Here, baie dankie dat ons op hierdie manier, al is dit 'n vreemde, ongewone manier, so by mekaar kan wees as u mense, as u kerk, as u kinders. En Here, al kyk ons op verskillende maniere en is ons op verskillende maniere ingeskakel by hierdie diens, of dit is deur 'n telefoon of miskien deur 'n TV of deur 'n rekenaar, dan weet ons dat u ons saambind deur u Heilige Gees as u liggaam. En Here, daarom is my gebed dat u ook vanoggend vir ons so sal seën as ons by mekaar is as u liggaam. Here, ek wil bid vir elkeen wat ingeskakel is met sy eie of haar eie behoeftes, miskien probleme, bekommernisse, maar ook vreugdes. So het elkeen van ons vanoggend wat ingeskakel is sy eie storie. En so is daar ook mense, Here, in ons land en dwars oor die wêreld wat gestremd is en wat nie kan hoor nie, of wat nie goed kan hoor nie. En wie se lewens daardeur dramaties beïnvloed word. En Here, ons wil vir hulle bid. Ons wil bid vir die mense wat hulle ondersteun, vir mense wat hulle help om te kan funksioneer, sodat hulle ook hulle talente en gawes wat U hulle gegee het kan gebruik en ontwikkel. En Here, dan wil ek dankie sê dat ek weet U beloof vir ons, as ons so saam is, dan is U self in ons midde. En daarom is my gebed, Here, wees U dan nou self in ons midde, by ons dank en by ons bidde. Amen. Omdat die Here sy teenwoordigheid beloof, is hy in ons midde, en op grond daarvan kan ek jou groet in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Ek wonder, wat is jou geliefkoeste Bybelgedeelte? Watter verse ken jy uit jou kop? Ek wonder wanneer mense in nood is, of wanneer hulle besonder bly en dankbaar is, of miskien wanneer hulle sommer net 'n boodskapie vir die dag soek. Hoe dink jy, waar gaan soek mense gewoonlik in die Bybel daarvoor? Wat van die psalms? Dalk die psalms? Nou Psalm 23, weet ons mos, is waarskynlik die mees aangehaalde en die mees bekende gedeelte in die ganse Bybel. So oor die algemeen is Christene baie lief vir die psalms. Die teoloog van Gemerin sê, die psalms is eintlik soos vensters op Israel se geloofslewe. En in die 150 psalms wat ons in die Bybel het die Heilige Gees ons veel meer gegee as net 'n boek met Israel se gebede en hulle lofpsalms. Dis veel meer as dit. Dit is ook God se selfopenbaring aan Israel. Een Engelse kommentaar sê dit so pragtig. Hy sê die psalms openbaar, luister na hierdie kragtige woorde wat hy gebruik. How great, wonderful, magnificent, wise and utterly awe-inspiring God is. Dit is wat die psalms doen. Die psalms vertel ook hoe God sy Ou Testamentiese kerk, sy mense in die Ou Testament, op God se openbaring reageer. 'n Mens kan dus sê, die psalms is eintlik soos 'n spieelbeeld, 'n afdruk van Israel se geloofslewe. Nou die vensters van die psalms kyk uit op die geloof van ons broers en susters meer as 2500 jaar gelede. En dan nooi die psalms ons uit
om iets te ervaar van die verhouding tussen God se mense en God self in die verre verlede, eeue gelede. En dan word die psalms soos 'n soeklig op die kerk van vandag. Dan word die psalms eintlik soos 'n soeklig op jou lewe en op my lewe. So ek gaan Psalm 16 lees, en dis 'n gedig van Dawid. Neem my in beskerming, o God, ek soek skuilings by U. Ek het vir die Here gesê, ek behoort aan U. Daar is vir my niks goeds nie, behalwe by U. Die afgode in die land, so aantreklik vir baie, met hulle wil ek niks te doen hê nie. Mag elkeen wat 'n ander God vereer, baie smart beleef. Vir afgode sal ek nie bloedoffers uitgiet nie, hulle name sal ek nie op my lippe neem. Here, U is my lewe, U sorg vir my. Wat ek ontvang, kom alles van U af. 'n pragtige deel is vir my afgemeet. Ja, wat ek ontvang het, is vir my mooi. Ek sal die Here loof wat my tot die regte insig gebring het. Selfs in die nag bly ek bewus van wat hy my leer. Ek het die Here altyd by my. En omdat hy by my is, sal ek nie struikel nie. Daarom is ek bly en juig ek en voel ek my veilig. U gee my nie oor aan die dood nie. U laat die troue dienaar nie in die graf kom nie. U leer my hoe om te lewe. By U is daar oorvloedige blydskap. Uit U hand kom net wat mooi is. Nou sommige teoloë sien ook 'n profetiese element in hierdie psalm. Die opskrif wat ek vir vanoggend se boodskap wil gebruik, is 'n kykie deur die venster. 'n Kykie deur die venster. Nou dit klink miskien vreemd, né? Maar onthou wat Van Gemeren sê. Hy sê elke psalm is eintlik 'n kykie deur die venster na die geloofslewe van God se mense in die Ou Testament. Nou ons gaan vanoggend kyk, wat sien ons deur die venster van Psalm 16. Sê nou maar iemand vra vir jou of jy 'n verhouding met die Here het. Wat sal jy antwoord? Ek het al gehoor dat mense, selfs mense wat sê hulle is gelowig is, sinies opmerk dat dit nie moontlik is om met God 'n verhouding te hê nie. Want, so sê hulle, hoe kan jy nou 'n verhouding hê met iemand wat jy nog nooit in jou lewe eers gesien het nie? Nog nooit eers ontmoet het nie? Oor wie se bestaan 'n groot deel van die wêreldbevolking eintlik twyfel. Iemand wat nie op 'n normale manier eers met jou kommunikeer nie, maar deur die woorde van 'n antieke geskrif, wat ons die Bybel noem. En sê baie, moenie van 'n verhouding praat as jy aan God dink nie. Dit is net mense wat dweep, wat so dink. 'n Verhouding met God? Nou as ons 'n bietjie dieper hieroor nadink, dan loop ons onsself later aan vas, né? Want langs die pad kom die vraag na vore, wat is liefde dan nou eintlik? Is liefde dan nie die gevolg van 'n verhouding nie? En ook omgekeerd, andersom, is 'n verhouding nie die gevolg van liefde nie? Liefde en 'n verhouding, onlosmaakbaar. En bovendien, die Bybel is tog vol daarvan dat God ons liefhet. Soveel so, dat hy sy seun Jesus stuur, omdat hy die wêreld so liefhet, lees ons in Johannes 3. En dan sê God terselfdertyd dat dit eintlik is wat hy van ons vra. Dat ons hom bo alles sal lief hê. Met alles wat ons is en met alles wat ons het. Nou sou God se liefde vir ons en ons liefde vir God moontlik wees sonder 'n verhouding? Ek dink nie so nie. En verder natuurlik is die hele Bybel is eintlik 'n groot storie, 'n lang verhaal, die storie van God se verhouding met mense. En dis presies wat ons deur die venster van Psalm 16 sien, 'n verhouding.
Dawid kon die woorde van Psalm 16 sing, omdat God vir hom in werklikheid was, 'n realiteit was, omdat hy verhouding met die Here gehad het. En nou is die vraag natuurlik wat opkom, hoe het Dawid dit reg gekry, dat God vir hom so werklik was, dat hy hom in sulke duidelike taal kon besing? Hoe is dit moontlik? Nou ek dink die sleutelvers om hierdie vraag te beantwoord kry ons in vers 8. Die ou vertaling, die 53 vertaling stel dit so: Ek stel die Here altyd deur voor my. Altyd deur voor my. En die 83, die nuwer vertaling wat ek gebruik het, ek het die Here altyd by my. En dan vertaal die boodskap dit so interessant. Daar is nie 'n oomblik van die dag wat ek nie aan die Here dink nie. Hy is die belangrikste in my lewe. Vers 8. Dawid het God geken. Hy het 'n verhouding met God gehad. Nou so kom ons kyk 'n bietjie en ons leer, as ons deur die venster kyk van Psalm 16, wat ons kan raak sien van Dawid se verhouding met die Here. En dan as ons daarna kyk, dan kan ons terselfdertyd ook kyk, wat van ons verhouding met die Here. Nou die meeste psalms het 'n sekere ritme, of 'n patroon. Net soos wat ons ook in 'n gedig 'n ritme of 'n patroon het. Nou die ritme van Psalm 16 is die uitspreek van vertroue en daarna volg 'n geloofsuitspraak. En dit herhaal meer as een keer in hierdie psalm. Vertrou op God, leef in geloof. Vertrou op God, leef in geloof. En miskien moet dit die ritme van ons lewens as Christene wees, is dit nie? Vertrou op God, leef in geloof. Nou wonder ek sommer, hoe lyk die ritme van ons lewens? Nou ek wil kortliks 6 dinge uitlig. Daar is meer in hierdie psalm, maar ek wil 6 uitlig wat ons leer iets van die verhouding wat Dawid met die Here gehad het. En onthou, dan kyk ons deur in tyd na ons eie verhouding met die Here. Eerstens, Dawid sê hy behoort aan God. Ons sien dit in vers 2. Nou wanneer iets aan jou behoort, dan is jy mos die eienaar daarvan. Dan is dit jou besitting. En dit impliseer, jy kan daarmee doen net wat jy wil. En dit is presies die uitspraak wat Dawid hier maak. Hy behoort aan God. God is die een wat hom besit. Hy is God se besitting. God is sy eienaar. Dawid sê hy is dus nie meer in beheer van sy eie lewe nie. God het alle reg oor en in Dawid se lewe. Want hy behoort aan die Here. Mens kan sê God het eiendomsreg oor Dawid se lewe. Nou in praktyk beteken dit God bepaal sy lewensmissie. God bepaal sy doelwit, sy ideale, sy prioriteite. Dawid het geen regte meer. Die Here het alle reg oor Dawid se lewe, want hy is Dawid se besitter. Nou dit herinner ons natuurlik aan die Nuwe Testamentiese uitspraak dat ons van onsself moet sterf. Ons lees dit natuurlik in Galasiërs 2 en op verskeie ander plekke in die Nuwe Testament. Dat ons beheer moet afgee. Dat ons beheer moet oorgee. Dat ons aan onsself moet sterf. Mens kan amper sê, Dawid het nie meer kaart en transport van sy eie lewe nie. Hy behoort aan God. Maar ons sien nog iets van Dawid se verhouding met die Here deur die venster van Psalm 16. Nou ander vertalings vertaal vers 5 verskillend, maar volgens die 83 vertaling wat ek gebruik, lees ons dat Dawid sê, God is sy lewe. Vers 5. Vir Dawid is God dus die essensie van sy lewe, die sin en die betekenis van sy lewe. En luister mooi wat ek nou sê, God gee nie net die lewe nie. God is die lewe. En Paulus verwys ook hierna in sy toespraak daar op die Areopagus waarvan ons lees in Handelinge 17. Want hy sê vir sy toehoorders, toeskouers, want deur hom, dan verwys hy na die Here, want deur hom lewe ons, beweeg ons en bestaan ons.
Dis mos die ganse lewe, nee. So Dawid bely hierdie selfde waarheid. God is sy lewe. Nou daar is natuurlik mense wat biologies lewe, wat asemhaal, wat rondbeweeg, wat selfs sukses behaal. Maar wat volgens Dawid se definisie nie regtig leef nie. Want hulle leef nie vanuit 'n verhouding met God nie. God is nie vir hulle die lewe nie. Maar vir gelowiges, soos vir ons, is hy die lewe. Want om tot sy eer te lewe gee sin en betekenis aan ons bestaan. Dawid sê, God is sy lewe. Daar's 'n derde perspektief deur Psalm 16 se venster op Dawid se verhouding met die Here. Dawid sê, God is sy beskermer en sy skuiling. Ons lees dit in vers 1 en in vers 8 en in vers 9, want hieroor wy Dawid uit in hierdie Psalm. En wat meer is, ons kom agter dat Dawid glad nie met illusies lewe nie. Soos baie gelowiges vandag wat glo dat as jy 'n Christen is, dan mag niks met jou verkeerd loop nie. Geen finansiële of gesondheidsrisiko's sal jou ooit tref nie. Alles sal altyd goed en voorspoedig gaan. Want dis mos hoekom God daar is dit nie? Om die lewe vir my gerieflik en veilig en sonder krisisse te maak. Anders, hoekom sal ek 'n Christen wees, as ek nie iets daaruit kan kry nie? Dis die gees van ons dag. Die Engelse praat daarvan is, what's in it for me? Wat kan ek hieruit kry? Maar Dawid, hy leef nie met illusies nie en hy leef met 'n totaal ander lewensingesteldheid. Hy weet, daar kom soms krisisse, dat die wind soms van voor is. En daarom praat iemand van running against the wind. Dawid se lewensverhaal getuig daarvan. Maar sê Dawid, dan in sulke moeilike tye, in sulke teen die wind op tye, is God sy toevlug, sy skuilplek. Want as dit altyd met hom goed gegaan het, dan sou hy mos nie 'n skuilplek nodig gehad het. Nou dalk beleef jy iets op die oomblik, iets van 'n moeilike tyd, dalk selfs 'n krisistyd, 'n wind van voortyd. Mag jy skuilings vind teen die wind in sy teenwoordigheid, soos Dawid. Maar daar's 'n vierde aspek van Dawid se verhouding met God wat ons raak sien as ons deur Psalm 16 se venster kyk. Dawid sê, God leer en gee hom insig. Ons lees daarvan in vers 7 en vers 11. Nou later sê ook Salomo, Dawid se slim seun, dat wysheid en insig van die Here afkom. Dawid soek sy raad by God. So intiem is sy verhouding met die Here. Hy praat van selfs in die nag. Hy raadpleeg vir God as hy insig kort kom. En dieselfde raad kry ons by Jakobus in die Nuwe Testament. Hy sê, as ons wysheid of insig of raad nodig het, moet ons nou net nie by die verkeerde plek gaan aanklop nie. Hy sê nee, soos Dawid, vind ons insig en leiding by God self. Die vyfde perspektief deur Psalm 16 se venster. Dawid sê, God is sy versorger. Vers 5. Dawid sê, alles wat hy het, kom van die Here af. God sorg vir hom. En as ons nou mooi dink aan die gedagte waaroor ek in die begin gepraat het, dat God Dawid besit, dan maak dit mos eintlik sin, nee. Want as jy die eienaar van iets is, dan is jy daarvoor verantwoordelik. Dan moet jy dit oppas, dan moet jy dit versorg. Nou Dawid behoort aan die Here besit hom, en daarom met respek, is dit eintlik vanselfsprekend dat God na Dawid sal omsien. Dat hy vir hom sal sorg. Mense wil amper vra, wie anders moet dit doen? Want Dawid het lankal agtergekom, hy self kan nie. Maar God kan. Ons beleef vreemde, ongewone en onseker tye, en baie mense beleef niks minder as 'n bestaanskrisis nie. Hoe gaan ek oorleef? Met alles wat nou so onseker is, wat van my toekoms?
Hoe gaan ek versorg wees, wanneer ek nou regtig oud is? Nou sekerlik is hierdie vraag is aan die orde, dalk meer as nog ooit van tevore. Nou wanneer hierdie vraag en hierdie onsekerheid ons snags laat wakker lê, onthou dan Psalm 16. En onthou Jesus se vraag aan sy volgelinge daar teen die berghang. Maar hy vra ook dieselfde vraag aan ons. Hy sê, kyk na die wilde voëls. Hulle saai nie en hulle oes nie en hulle maak nie 'n skure bymekaar nie. Julle hemelse Vader sorg vir hulle. En dan vra hy die vraag: is julle nie baie meer werd as hulle nie? Matteus 6. God is ons en Dawid se versorger. Die laaste perspektief deur die venster van Psalm 16. Dawid sê, God is sy blydskap. Ons lees dit in vers 9 en weer in vers 11. Uiteindelik sê Dawid, hierdie verhouding met die Here loop uit op vreugde, op blydskap. Hy sê hy kry vervulling uit sy verhouding met God. Dis nie 'n verhouding wat hom bang maak en beswaard maak en teneergedruk maak nie. Nee, die verhouding met die Here lei tot oorvloedige vreugde. En natuurlik moet dit so wees, want ons het die Heilige Gees ontvang. En die vrug van die Heilige Gees is onder andere vreugde, soos wat Paulus dit mos nou aan die Galasiërs beskryf. Geesvervulde gelowiges moet dus te midde van hierdie stikkende, gebroke wêreld waarin ons lewe, vreugde ervaar en vreugde vertoon. 'n kykie deur die venster van Psalm 16. Dit wys ons iets van Dawid se verhouding met en sy ervaring van die Here. God is sy besitter. Hy behoort aan die Here. God is sy lewe, sê hy. God is sy beskermer en skuiling. God leer hom en gee vir hom insig. God is sy versorger en God is sy vreugde en blydskap. Nou alhoewel hierdie 6 uitsprake iets van Dawid se belewenis van God sê, gaan Psalm 16 natuurlik eerstens nie eintlik oor Dawid nie. Dit gaan oor God. Psalm 16 sê iets van wie God is en met respek gesê hoe God is. 'n kykie deur die venster. Maar terwyl ek met die venster van Psalm 16 besig was, toe besef ek, daar is 'n ander ewe belangrike venster. Die venster van my lewe, waardeur ander mense kyk. My gesin, my vriende, my kollegas, en ander mense met wie ek te doen kry. En toe wonder ek, wat sien hulle? Wat sien hulle as hulle deur die venster van my lewe kyk? Deur Dawid se venster sien ons vir God. En ons sien lof, eer en dank aan die Here. Sien mense deur my lewensvenster ook iets daarvan? Word God ook verheerlik as mense deur die venster van my lewe kyk? Terwyl ek met die venster van Psalm 16 besig was, besef ek daar is 'n ander ewe belangrike venster. En dit is die venster van my lewe waardeur ander mense kyk. My gesin, my vriende, my kollegas en ander mense met wie ek te doen kry. En toe wonder ek, wat sien hulle? Wat sien hulle as hulle deur die venster van my lewe kyk? Deur Dawid se venster sien ons vir die Here. Ons sien hom. Ons sien sy lof en sy eer en sy dank deur die lewe van Dawid. Sien mense deur my lewensvenster ook iets daarvan? Word God ook verheerlik as mense deur die venster van my lewe kyk? Psalm 16. 'n kykie deur die venster. Kom ons bid. Here, dankie vir u woord. Dankie vir 'n kykie deur die venster van Psalm 16. En dankie Here dat ons met u 'n verhouding mag hê. En nou is my gebed dat u sal gee, Here, dat ons verhouding met u sal verdiep, sal verinnig, Here, intiemer sal word elke dag, sodat ons tot u eer kan lewe, wanneer mense deur ons eie lewensvenster kyk. Amen.
Na die uitspreek van die seën gaan ons 'n lied sing, 'n lied wat gaan oor 'n verhouding met die Here. Dit is eintlik 'n liefdesverklaring, maar dit is ook 'n geloofbelijdenis. 'n Pragtige bekende lied, lied 491. Ons gaan die eerste en die derde en die 5de vers daarvan sing, of u kan net na die woorde kyk en na die orgel luister. Ek het Jesus lief. Ontvang nou die seën van die Here. Mag nou die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God onze Vader en die bekragtigende gemeenskap van die Heilige Gees met elkeen van u wees nou en vir altyd.